poog daarom te kyk of ek 'n hemelse ervaring, 'n demonstrasie van 'n hemelse ervaring kan uitwys en jou dalk help om dit ook te kan beleef, om 'n hemelse ervaring te kan hê en dit dan in jou lewe te kan laat manifesteer. Daar is een ding wat soos 'n paal bo water staan, en dit is dat as 'n mens Jesus Christus aangeneem het, as jy hom aangeneem het, is dit 'n volkome volmaakte werk wat van God se kant af gekom het. As jy hom aangeneem het, doen God 'n volkome werk, hy doen 'n volmaakte werk. Jy is dalk onvolmaak, jy is dalk onvolwasse, maar God doen 'n volmaakte werk. En dit is, volgens hom is dit uit en klaar, dus jy is volmaak gered, en onmiddellik, as jy hom aangeneem het, is jy 'n kind van God, net soos wat Jesus kind van God was. Daar is nie verskil nie, jy is 'n kind van God, net soos wat Jesus kind van God was. Maar die oomblik, wanneer ons lewe vir God gee, laat ons outomaties iets baie snaaks plaasvind. Ek konsentreer dan op die foute in my lewe. En my hele lewensbestaan gaan dan net uit om te probeer om te bewys dat ek 'n kind van God is. My hele lewe, en ek moet vir mense probeer demonstreer dat ek het God aangeneem. En ek moet bewys dat ek het God aangeneem. En ons het hierdie loop en val, en opstaan en val verhouding met God, want vandag het ek iets oorwin in my lewe, en ek voel in die wolke, ek het gewen vandag, en ek voel God is baie, baie naby aan my, en ek voel ek het 'n goeie verhouding met die Here, en ek wil in dit voortgaan. Maar môre, as ek iets gemis het, dan voel ek, Here, ek voel ongered. Ek voel, waar is die Here? Ek voel, ek wil my lewe oorgee vir die Here. En baie keer is ons ook so geleer, ek wil my lewe oorgee aan die Here. Ek wil, Here, wat is dan 'n fout vandag? Hoekom mis ek dit vandag? En baie keer vra mens, Here, ek het jou gister so ervaar, waar is jy vandag? Ek het gister so goed gewen, maar vandag, waar is jy in my lewe? En ons, ek wil dit sê, ons hele sielsdimensie, as ek praat van siel, dan praat ek met my wil, met my intellek, met my emosie, die kanaal wat ek kontak mee maak met my gees, dan word my hele sielsdimensie oorheers deur die negatiewe wat in my lewe plaasgevind het. En my sielservaring, my sielservaring mis heeltemal my volmaakte geesryding. Ek wil dit weer sê, my sielservaring, dit wat ek in my siel ervaar, my wil, my intellek, my emosies, ek mis heeltemal dat wat God gedoen het, is 'n volkome werk, en ek mis dit heeltemal. Ek sit, en soos ek gesê het, God het ons volmaak gered. Daar's niks tekortkoming met jou redding. Jou redding is volmaak, jy's 'n kind van God, maar ek laat die foute in my lewe, my sielsdimensie so oorheers, dat ek voel, God is baie ver van my af. En ons is so geweldig suksesvol om dit te doen. Ons is so geweldig suksesvol om met hierdie sonde area en hierdie foute en hierdie misstrap, dat ek dit my weghou, volkome weghou van wat God gedoen het. En ek bly in hierdie, ek wil amper sê in hierdie rat van ek mis dit, ek gaan dit nie maak nie, ek het dit gemis. En in hierdie, sal ek maar sê, kom ons noem dit dan die dal wat ek voel, raak ek dan ook sommer met ander mense se sonde ook betrokke.
En ik zie andere mensen zijn zonde raak. En ik raak betrokken in andere mensen zijn fouten. En ik zie, Heere, is daar dan nou iemand wat rechtig gered is? En ik raak zo vastgevangen in hierdie ratwerk, ik wil het een ratwerk noemen, dat ik eentemal in een toestand nader aan sit, want ek voel ek wil touw opgooi. Ek voel dit is nie die moeite werd nie, ek voel ek kan opgeven. Maar as ons by die punt kan kom, waar ek my gedagtes kan inspan, en dit voed met die positieve aangaande wat God in Christus Jesus vir my gedoen het, onmiddellik krijg ek die ervaring dat ek uit die laagtepunt uitkom. Onmiddellik ervaar ek. Wanneer ek kan ervaren en my indwing en bedink die positieve dinge wat God vir my gedoen het deur Jesus Christus, dan onmiddellik begin het my uit my taal uithaal. Onmiddellik. Sodra ek my gedagtes forceer om op die barmhartigheid van God teenoor my te concentreren, en ek bedink het, en ek voed my siel daarmee, onmiddellik tree daar een verandering in my gemoedstoestand plaas. Onmiddellik. Onmiddellik kla ek myself aan oor die foute en die sonde, en ek voel ek is so weg van God af, ek voel daar is nie contact nie, wanneer ek in die daal sit, dan voel ek, Heere, waar is jy? Ek het heentemaal my contact met God gemis. En wat doen ek as ek in die plek sit? Ek gee die duivel die skuld. Ek gee God die skuld. Ek gee die ander mense die skuld. Maar wie se skuld is dit eintlik? Net my eie skuld. Dit is net ek wat verantwoordelik is van daai gevoel waarmee ek sit, omdat ek my sielsdimensie gevoed het met dit wat voor oë is en nie wat volgens God se woord op wat God vir my in Christus Jesus gedoen het. Ek is so vasgevang in die negatiewe dat ek nie uit dit kan uitkom nie. Weet jy, as 'n mens kyk na die lewe van die Here Jesus, in die godsdienst mense se oë, was die Here Jesus eintlik 'n godsloner. Ja, hulle het gesê van die duivel besete. Hulle het gesê, hoe kan jy sê, jy is 'n seun van God? Niemand kan soos God wees nie. Niemand, jy kom hier in die tempel in, wat heilige plek is, en hier kom jaag jy beeste en skape met 'n sweep rond, en jy keer die geldwisselaars se tafels om, jy is van die duivel besete. Op 'n stadium het hulle vir my regtig gesê, jy is van die duivel besete, en omdat jy die duivel as 'n vader het, dryf jy deur Beelzebul die duivel sy. So hulle het hom aangekla, hulle het hom direk gesê, jy is ongoddelik, jy behoort nie te lewe nie, jy behoort nie in hierdie wêreld te wees nie, maar hy het dit nie dat dit op beïnvloed nie, maar een ek laat dit ons onmiddellik invloed, sodra iemand iets negatief van ons sê, onmiddellik is ek op my agtervoete en onmiddellik probeer ek keer en onmiddellik probeer ek 'n tussenweg kry om tog maar net weer daardie persoon se guns te wen. Maar die Here Jesus was heeltemal anders te. Sy gesindheid kry ek op 'n ander manier. Kom ons kyk dan na Johannes hoofstuk 11 en ons gaan daar na vers 14 toe. Johannes hoofstuk 11 vers 14. En een ek moet onthou, hy word die heel tyd van sy bediening, word hy gekonfronteer, hy word gekritiseer, hy word die heel tyd sleg gesê, en hy het die besluit, of hy moes die besluit neem, gaan ek, laat dit my meevoer, of gaan ek my siel recht kry in wat God kan my sê? En dis waar ons geveg lê. Dis waar ons hele geveg lê. Nou sê in Johannes 11 vers 14, Jesus sê vir hulle, Lazarus is dood. Vers 25,
sê Jesus vir haar, ek is die opstanding en die lewe, wie in my glo sal lewe, al het hy ook gesterwe. En elkeen wat lewe en in my glo sal nooit sterwe tot in ewigheid nie. Ek wil nou nie daar na dit toe gaan, maar wat het hulle, selfs sy vriendinne, het hom aangeklaag, sê Here, as jy hier gewees het, sou Lazarus nie dood gegaan het. As jy net hier gewees het, en nog steeds laat hy dit nie beïnvloed nie, maar luister nou wat sê in vers 41. Hy sê, hulle neem toe die steen weg waar die oorledene lê. En Jesus het sy oë opgeslaan en gesê, Vader, ek dank u dat u my verhoor het. Sien ons dit dan? Ek dank u dat u my verhoor het. Ten spyte van wat die mense gesê het aangaande hom, was hy in kontak met die Vader. Ten spyte van wat hom mee aangekla het, was hy nog steeds in kontak met die Vader, en hy het geweet wat die Vader in hom sê, wat die Vader vir hom beteken, en wat die Vader met hom behandel het, as ek het so kan sê. Hy sê, en ek het geweet, kan jy sien, kan jy die woorde nalees, ek het geweet, dat jy my altyd verhoor. Kan jy sien, die oomblik toe, hulle met hom negatief hanteer, toe keer hy terug, na wat hy in God is, en wat God vir hom gesê, nie na wat die omstandighede is nie, nie na wat mense sê nie, nie na sy falings toe, of op die soort falings, waar hulle gesê het, hy van die duivel, nee, hy keer terug, hy laat hom self conditioneer, en hy keer terug na wat die Vader gesê het, en voor hy by die situasie kom, het hy alreeds aan sy sielsdimensie uitgeleef, wat hy in die Vader met mekaar gecommuniceer het. Kan jy dit dan lees? Kan jy dit dan sien? Hy het alreeds ervaar wat hy in God is, wat God vir hom gesê en wat hy moet doen, ten spuite van wat mense sê, ten spuite van sy gevoel. Ek wil het weer sê, ten spuite van sy gevoel, het hy geweet wie hy is en wat hy in God het. En daarom kon hy terugkeer, hy kon sy hele, kom ons sê, sy hele sielsdimensie beheer in wat hy ervaar en beleef het in sy teenwoordigheid met God, of God sy teenwoordigheid. Hy sê, ek dank u dat u my altyd verhoor. En nou wil ek u na Kolossense 3 toe vat. Kolossense 3 vers 1. En ek hoop, hy sê, ek dank u dat u my altyd verhoor. Want ek dank u dat u my altyd verhoor. Kolossense 3 vers 1 tot en met vers 3. Nou, ek wil jou weer vraag, kom ons concentreer op wat die woord sê. Kom ons concentreer op wat die woord sê. Nie wat Willem sê nie, wat die woord sê. En ek hoop jy kan die connectie raak sien van wat so pas gelees is in Johannes. Hy sê, as julle dan saam met Christus opgewek is, soek die dinge daarbo waar Christus is en aan die regterhand van God sit. Kan jy die connectie kry? Hy het nie dat die aardse dinge sy kontak of sy sielsdimensie met die geesteswereld beïnvloed nie. As jy dan saam met Christus opgewek is, soek die dinge daarbo waar Christus is en aan die regterhand van God sit. Bedink, kan jy sien wat hy sê? Bedink die dinge wat daarbo is, nie wat op die aarde is nie. Kan jy sien wat hy sê, vat jou heeltemal uit jou omstandighede uit en sien jou oorwinningsposisie. Vat jou heeltemal uit jou omstandighede uit en sien jou oorwinningsposisie. Hy sê, want jy het gesterwe en jy lewe is saam met Christus verborge in God.
Hij vat homself uit die omstandighede uit. Nou, as daar iemand is wat in lewensomstandighede negatief betrokken geraak het, is Paulus. En hy sê, ek bedink die dinge wat daar bo is. Ek haal myself uit die omstandighede uit en ek kry my gedagtes reg aangaande met wat God vir my in gedagte het. En ek bedink wat God in gedagte het. Want as ek my gedagte gaan laat draai in wat ek voor oor sien, beroof ek myself van wat God in gedagte het. Kan jy dit dan sien? So hy sê, ek forceer myself om my sielsdimensie in contact te kry met wat in die geestesrealm aan die gang gaan. En as een mens werkelijk naar die Bijbel kyk, dan kan een mens, dan kry jy die indruk, en het is ook so, dat die hele geestesrealm staan in gereedheid vir een reaksie van een kind van God wat wil contact maak met die geestesrealm. Die ja, en dit is soos wat die in Johannes sê, hy wat in my is, is groter as hy wat in die wereld is. Nou, as God gees is, en jy saam met hom verhewe, wie is die een wat in die wereld is wat jy teen? Die duivel of jyself? Dis myself. So hy wat in die wereld is, as ek myself in die wereld laat vastvang, in die wereld omstandighede, laat beïnvloed wat my toestand is met Christus, dan laat het die een wat in my is, kleiner word as hy, ek wat self in die wereld is. Groter is hy wat in my is, as hy wat in die wereld is. Maar ek is in die sigbare wereld. En ek kan toelaat dat ek of negatief beïnvloed word, of benadeel word, of my gebrek aan contact met God. Ek is die een wat het veroorsaak. Nie die duivel nie. Ek is die oorsaak van dit. En daarom kan Paulus sê, groter is hy wat in jou is, as hy wat in die wereld is. En ek is in die sigbare wereld. God is groter as ek. Maar God wat in my is, kan my help om in contact te kom, of in gedagte te kry, wat hy in gedagte het. Ek sê dit baie keer, ons moet in die gedagte kom wat God het. Nou kan ek na sy eie woorde toe gaan, wat Heer Jesus gesê, wat ek doen, doen ek, omdat ek my Vader dit sien doen. Wat ek doen, doen ek wat ek my Vader gesien doen het. Wanneer het hy die Vader? Hy sê dan self, niemand het die Vader gesien. Jesus Christus sê self, niemand het nog ooit die Vader gesien. Nou sê hy, ek doen wat ek die Vader sien doen het. Die woorde wat ek spreek, is nie my woorde nie, maar is die woorde van my Vader. So waar het hy dit gekry? Hy moes homself in die deur sy sielsdimensie ingedwing het om kontak in die geestesrealm in te gaan waar God is. En daar kon hy ervaar en sien wat God in gedagte het. En toe hy dit ervaar, toe weet hy, ek kan my hemelse dimensie op die aarde laat manifesteer. God het gewys hoe Lazarus uit die dood het gaan. God het goedkeuring gegee. En ek kan dit laat op die aarde plaasvind. Ek kan Lazarus uit die dood het opwek. Die woorde wat ek met julle spreek, is nie my woorde. Dit is die Vader wat in my spreek. So waaruit het sy woorde gekom? Uit die Vader. En waar is die Vader? Binne in hom. So waar lê ek in jou hemelse ervaring, as ek het so kan sê, my dimensie van hemelse ervaring. Ek moet het uit my gees uit, of vanuit my sielsdimensie in my gees in laat, ek contact maak, so dat het vanuit my gees uit, een levende werkelijkheid word. En daarom kon hy nooit val in enige iets wat hy doen nie, want elke skoot was het een levende, geïnspireerde woord van die Vader, elke keer. En God, ja, en God is een waarmaker van sy woord. Hy is nie een mens dat hy kan leeg nie. So hy het doelbewus om self afgesonder, as ek het so kan noem, en seker gemaakt dat hy die dinge bedink daarboe
waar daar die stadium, hy het ook nie aan die rechterhand gesit nie, maar waar God sit, en hy een dag aan die rechterhand van God sal sit. Waar ons veronderstel is om te sit. So, ons het die voorreg om te kan sê, dit is wat die Vader vir my gegee het, as ek kan die geheim ontdek, om my sielsdimensie nie te laat beïnvloed die omstandighede van my lewe nie. Maar om onmiddellik te sê, dit het klaar gebeur, ek het klaar gefonteer, maar wat sê God? Ek kan daarby bly, by my val, en ek kan daar een naambordjie opsit, en ek kan een vlaggie daar oprig, en ek kan sê, dit is my plek van neerlaag. Of ek kan sê, hierdie is my plek van oorwinning. En net ek het daardie, kom ons sê dit vermoë. Nou wat maak ons as ons by die plek van neerlaag kom? Nou soek ons, en ons soeba, en ons smeek, en ons sonder af, en ons is in die dal van doodskade weer, as ek het so kan noem, omdat ek myself en God teleurgestel het. En daar bly ek. Ek slaan my tent daar op. Daar bly ek en daar lewe ek vir baie keer vir jare. In plaas van dit, om my sielsdimensie reg te kry, my denke reg te kry, in wat God in gedagte het, en daar vanaf op te staan, en dit een plek van oorwinning te maak. Hoor jy wat ek sê, een plek van oorwinning te maak. Ons maak dit een plek van neerlaag, en ons bly by die neerlaag. En sy eie woorde was, dit wat ek die Vader gesien toen het, dit toen ek, kom ons kyk bykie wat sê daar in Johannes, hoofstuk 12, as kies ek met julle sê, dan moet daar bly, ook met het recht afgeskryf, en het leek nie vir my, ja, ek wil maar die stelling maak, as ek nie kan gemeenskap geniet, met wat God in gedagte gehad het nie, en wat Christus gekom het om sy doel te vervul het nie, wat is die nut om te lewe? Wat is die nut om te lewe? Dan is die lewe nutteloos. Maar om gemeenskap te hê met sy missie, en wat hy uitgeleef het, kan ek in een lewe van oorwinning ingaan. Anders kan ek net sowel my lewe opgee en sê, Here, wat is die nut daarvan? Want ek lewe een verloorders lewe. Daar is geen nut aan. Nou sê in Johannes 12 vers 24, voorwaar, is allemaal dat, voorwaar ek sê vir julle, as die koringkorrel nie in die grond val en sterf nie, bly dit alleen. Maar as dit sterf, dra dit veel vrug. Nou hy sê, as ek doodgaan, gaan ek baie kinders vir God te voorskyn laat kom, wat kan optree in oorwinning, soos wat ek in oorwinning gewees het. Hoor jy het sê, as die koringkorrel nie in die grond sterf nie, bly hy alleen, maar as hy in die grond val en sterf, bring dit veel vrug te voort. En op ander plek sê, ek het baie kinders na die heerlikheid van die Vader toegebring. So as dit sy sukses was, moet jy en ek dan nie in dieselfde trant van sukses wandel nie. As hy suksesvol was, as die enigste of die eersgebore seun van God, en hy seuns van God voortgebring het, moet die seuns van God dan nie ook in sukses voortgaan. Ek dink so, ek is oortuig daarvan, het moet, so hy het verskyn, en het gesterf, so dat ons te voorskyn kan kom, om te lewe, soos wat hy gelewe, so dat ek ook kan sê, wat ek hoor, dit doen ek. Wat ek sien, dit doen ek. En ons het nie daai ervaring
want ons laat die negatieve daai ervaring oortref of oorheers. So, met ander woorde, ons lewe 'n verlore stryd. Ons lewe 'n verlore stryd, want ons kan en maar wat jy en ek nou doen, wat ek voor oë sien, dit bedink ek. Die foto wat ek sien, dit bedink ek. En wat gebeur dit? My sielsdimensie word vrugbaar gemaak met die fout. Met die verkeerde ding. En wat se vrug bring hy voort? Nog probleme. Net nog probleme. Net nog probleme. Jy kan nie pompoen saai en wat jy moet kry. So, en dit is wat gebeur. En nou moet 'n mens vir jouself vra, Here, maar hoekom dra ek dan nou nie die vrugte wat hy gedra het nie? Hoekom is ek nie vrugbaar soos wat hy vrugbaar is nie? En die enigste ding is, ek laat die lewe en die omstandighede my siel so beïnvloed dat ek nie met God kan kontak maak nie. En omdat ek nie met God kontak kan maak nie, wat gebeur dan? Nou begin ek harder bid, begin harder skreeu, ek begin na al hierdie godsdienstige rituele soek, en net om te kyk of ek nie God se aandag kan trek. En jy begin twyfel, en ek probeer om God se aandag te trek. Intussen sê die Here, kry net jou kontak reg. Want dit wat nou met jou plaasgevind het, beïnvloed niks met jou redding nie. Ons het in die begin gehoor, dis volmaak. God het dit volmaak gedoen. Maar jy en ek wat in die wêreld is, veroorsaak dat hy wat binne in my is, kleiner is as ek wat in die wêreld is. En ek laat die dinge van die wêreld my lewe so beïnvloed dat ek geen hemelse dimensie kan beleef nie. So hoe gaan die hemelse dimensie op die aarde kan manifesteer? Kan nie. Want ek neutraliseer alles. As ek myself net kan bevind in die teenwoordigheid van God, en ek kan God se genade en God se barmhartigheid en God se vrede en God se krag kan beleef ten spyte van my fout, hoe sal ek uit hoe, met watter gesindheid sal ek uit my kontak uitstap met God? Oorwinnaar. Meer as oorwinnaar. Ek voel ek kan 'n hele bende storm loop. Want ek het die ervaring gehad van God se vrede, sy barmhartigheid, sy genade, sy krag, en ek het die versekering van die dinge wat hy wat in my is, is groter as dit wat in die wêreld is. So waarmee stap ek uit? As ek met daardie, ek wil amper sê, gedwonge ding van my kant af, geforseer het om in kontak met God te kom. Ek stap as oorwinnaar uit. En ons laat toe dat die omstandighede my verhouding met God beïnvloed. In plaas dat my verhouding met God, my omstandighede met hom beïnvloed. Ons het die ding heeltemal. En ek wil goed voel. En wanneer ek goed voel, dan wil ek met God praat. So elke skoot, wanneer ek nou, ek wil amper sê gefaal het, dan voel ek, Here, ek is so sondig, ek is so veel foute in my lewe, hoe kan ek na God toe gaan? En intussen tyd, wil hy sê, kom asseblief, en kom ervaar wat ek vir jou in gedagte het, kom beleef wat ek vir jou in gedagte het. As ek met God in kontak was, ek sê as ek met God in kontak was, wat bring ek in my gesprekvoering met God uit na die wêreld? Wat bring ek uit? Ek kan nie meer foute bring. Ek kan nie meer neerlaag bring nie. Wat bring ek voor? Ek bring die vrugte voor waarvoor hy gesterf het, en vrugte voortgebring. Ek bring daar die vrugte voort, want ek was in die teenwoordigheid van waar hy is. En by hom is daar geen negatiewe dinge nie. By hom is daar geen negatiewe dinge nie. En
En van het my gesprek voeren, kan ek dan, ek wil amper sê, bevestig wat Hebreërs 2 sê. Kom ons gaan naar Hebreërs 2, Hebreërs hoofstuk 2 vers 1. Hebreërs is redelijk nabij achter aan die Bijbel. Hebreërs hoofstuk 2, kom ons lees daarvan af vers 10, ek dink, ja, Hebreërs hoofstuk 2 vers 10, hy sê, want dit het hom betaam, terwille van wie alle dinge, en deur wie alle dinge is, as hy baie kinders na die heerlijkheid wil bring, om die bewerker van hulle saligheid deur lyding te volmaak. Luister nou wat hy sê, want hy wat heilig maak, sowel as hulle wat geheilig word, is allemaal uiteen, om hierdie rede skaam hy hom nie om hulle broers te noem. Kan jy dit dan sien? Nou wil ek vanmorgen vir jou vraag, as, met respect gesê, as my ou boete oorwinnaar was, moet ek dan nie ook oorwinnaar was. As my ou boete die heerlijkheid van sy vader beleef het, en as oorwinnaar uit die strijd uitgetree en het my in sy heerlijkheid ingebring, moet ek ons dan ook ons het dan, ja, ons het dan dieselfde pad. Ons is in dieselfde dimensie. So hoe kan ek vanuit die dimensie as verloorder in die wereld ingaan? As dit so is, dan het hy my nie na die heerlijkheid van die Vader gebring. Luister weer wat hy sê. As hy baie kinders na die heerlijkheid wil bring, om die bewerker van hulle saligheid deur lyding te volmaak, right? Want hy wat heilig maak, sowel as hulle wat geheilig word, is allemaal uiteen. Waaruit het Jesus voortgekom? Sê dit weer? Uit die Vader. So waaruit kom die een ek voort? Uit die Vader. So Christus was net die een wat die weg voorbereid het, so dat ons naar die Vader toe kan gaan. En hoe kan die Vader onderdanig wees aan een verlore strijd? Hoe kan die Vader verloor? Want ons dan allemaal uit eenheid. As hy gewen het, moet ek ook kan wen. En daarom skaam hy hom nie om hulle broeders te noem nie. Hy skaam hom nie, want hy weet die werkelijkheid is, dat ek kom uit God uit, en hulle die vermoe om uit God uit te kom, of hulle het uit God uit gekom, maar het ook die vermoe om die contact wat ek gehad het, ook te kan hê. Alright, kom ons gaan na 1 Johannes. 1 Johannes, hoofstuk 4, is nog agtertoe in die Bybel, nog agtertoe. In Johannes hoofstuk 4, en ons gaan vers 1. Hier ek hoop dit vat pos. Hy sê, niemand het ooit God aanskou nie. As ons mekaar lief het, bly God in ons, en het sy liefde in ons volmaak geword. Niemand het ooit God aanskou nie. Ok, ek gaan net daar stop. Kom ons blaai net 2 bladsy terug. Daarna Johannes hoofstuk 1. Klein Johannes, dieselfde Johannes, hoofstuk 1. Vers 1. Here, laat ons die koneksie kry. Wat van die begin af was, wat ons gehoor het, wat ons met ons oë gesien het, wat ons aanskou het, en ons hande getast het aangaande die woord van die lewe, en die lewe is geopenbaar, en ons het het gesien, en ons getuig, en verkondig aan julle die ewige lewe wat by die Vader was, en aan ons geopenbaar is. Kan ons sien wat het Jesus gedoen? Hy die Vader, en die lewe van die Vader, en die volheid van die Vader, het hy geopenbaar. En nou sê ons, in Johannes, kom ek gaan terug na Johannes 4 vers 12, hy sê, niemand het ooit God aanskou,
kan jy die connectie kry. Here, help ons om die connectie te kry. Niemand het ooit God aanskou, maar Johannes sê, dit wat by die Vader was, het ons gesien. Ons het dit ervaar, ons het al dit geraak, ons het dit bekyk. Met ander woorde, wat het Jesus gekom om te doen? Die Vader gewys. Sienlik. Ja. Hy het die Vader uitgeleef. Hy het die Vader gewys, hy het die Vader uitgeleef, hy het die Vader gedemonstreer. Wat ek gesien het, wat ek gehoor het, dit doen ek. En nou kom Johannes en hy sê, niemand het ooit God aanskou nie. Niemand het ooit God aanskou nie, Johannes. Jy het nou net gesê, jy het hom deur Jesus gesien. Wat hy hier sê, in persoon het niemand God in sy wese, maar ek het hom, want God is gees, ja, maar ek het hom ervaar, ek het sy werking gesien, ek het aan sy lewe gevat in Christus Jesus, ek het beskou, en nou sê, niemand het ooit God, as ons mekaar lief het, bly God in ons, en het sy liefde in ons volmaak geword. Raai, hierin weet ons dat ons in hom bly, en hy in ons, dat hy ons van sy gees gegee, en ons het aanskou, en ons getuig, dat die Vader die Seun as verlosser in die wêreld gestuur het. Elkeen wat bely dat Jesus die Seun van God is, God bly in hom, en hy in God. So, waar kry ek my hemelse dimensie ervaring? In contact met God. Waar beleef ek God? In die hemel. Deur my ervaring van ek wil amper sê, my sielsdimensie dwing om contact te maak met die gees van lewe wat in my is. En daarvan af uit, kan ek my hemelse ervaring, 'n demonstrasie op die aarde laat plaasvind. Ja, en nou is daar baie mense wat sê, ons is nie deel van die koninkryk nie. Die ander dame het my nou daar aangevat en gesê, as die Here kom, gaan ons die koninkryk op die aarde bevestig. Ek sê, maar hy het gekom. Lees net wat sê, hy het gaan na Verland toe om sy koninkryk te gaan opneem in Lukas. En as hy gekom het, gaat hy allemaal loon gee. Wat het jy en ek ontvang? As loon. God self, wat in ons woon. So sy koninkryk kan nooit tot een einde kom volgens Daniel nie. Kan nooit tot een einde kom nie. En sy koninkryk sê, klein kindertjie, ek gee dit vir julle. So waar is die koninkryk van God? Heer het dit leeg gesetel saam met God in ons binneste. Soek eers die koninkryk van God. En al hierdie dinge sal vir jou bygevoeg word. Ek soek eers die wêreldse guns. Ek soek eers die wêreldse negativiteit. Ek soek eers alles wat die wêreld my kan mee bombardeer, sodat ek negatief is, en nou gee ek die duivel een skuld, want hy steel en hy slag en hy verwoes. Maar Hebreërs sê, 2:14, hy het hom uit die weg uitgeruim. So wie is die duivel? Ek en jy is ons eie duivel. Ons keer ons self van Godse beste, omdat ons sielsdimensie laat beïnvloed met omstandighede wat rondom ons plaasvind. Halleluja! Efesiërs 4:6 sê, ek wil het vir jou lees. 'N bietjie so 5 boeke terug, Korintiërs, Galasiërs, Efesiërs. Efesiërs 4:6, ek het dit al 'n paar keer genoem, maar ek hoop dit slaan vanmôre pas, slaan vanmiddag pas. Korintiërs, Galasiërs, Efesiërs, nog terug, Korintiërs, Galasiërs, Efesiërs. Ja, agtertoe. My terug is Galasiërs, Efesiërs, ja. Ok, wie wil het lees? Wat sê vers 6? Iemand wil het hard wil lees, wil het oor die kamera gaan. 4 vers 6, Efesiërs 4 vers 6. In God en Vader van allemaal, wat oor allemaal en deur allemaal en in julle allemaal is.
So waar is God gesetel? In my. Waar is... Want dat is wat dit. Ja, daar moet een fout wees. In die Bijbel moet, daar moet een geweldige fout wees. Want ons allemaal soek God in die hemel. As ons kan besef, dat een hemelse ervaring is om een ervaring te hê met God en sy gees en sy seun wat binnen my gesetel is. En as ek dit kan ervaar, dan hoef ek nie te wacht dat God eendag my sal kom haal nie. Ek het nou gemeenskap met my redder, saligmaker, verlosser, my genadige, barmhartige vader, nou. Ek hoef nie te wacht vir eendag. En wat belangrijk is, ek word geroep soos wat Christus geroep het, om die Vader en sy lewe te demonstreer. Ek en jy wacht vir een dag. En weet jy wat, ek mis al God sy beste op die aarde. Ek mis alles wat God vir my op die aarde beskik het. Elke belofte, hoeveel beloftes daar ooit af mag wees, in Christus is sy ja en in Christus is sy amen. Is jy in Christus of is jy nie in Christus? Het is. En is Christus in my? Ja. So, ek moet een besluit pertinent neem om te sê, Here, ek gaan myself doen om met God contact te maak. So dat ek myself kan doen om my hemelse ervaring met God te kan beleef. En nie dat omstandighede my voorsê wat ek met God kan beleef, of wat, hoe ek God moet beleef. Ek neem die besluit hoe ek God wil beleef. Ek wil het weer sê, ek neem die besluit hoe ek God wil beleef. En ek laat nie omstandighede vir my voorskryf hoe God een lewende werkelijkheid vir my is. Ek kan dan vir hom in sy omstandighede sit. God kan dan vir hom in sy omstandighede sit. Maar ek gaan nie toelaat dat het my verhouding of my contact of my ervaring met God beïnvloed. Ek gaan my eie ervaring doen om met God te hê. Right? Ek kan die barmhartigheid en die genade van God net ervaar of tentoonstel. Sy vrede, sy barmhartigheid. Ek kan dit net tentoonstel as dit in my een werkelijkheid is. Hoor jy wat ek sê? Ek kan dit net tentoonstel as dit binnen in my een werkelijkheid is. En hoe kry ek dit binnen in my een werkelijkheid? Om contact te maak met die gever van dit en die persoon wie dit is. Anderste gaan dit elke skoot net een hoop tot iets wees. Dit gaan elke skoot net een hoop bly. Here, gaan ek eendag God ervaar? Here, gaan ek eendag? Here, en nou raak maak ek het een werk daarvan. Nou raak maak het vir my een geweldige werk, want nou moet ek vrede hê. Ek moet barmhartigheid bewys. Ek moet dit doen. Maar as ek contact met hom gehad het en dit een lewende werkelijkheid in my is, wie se vrede is dit? Sy. Wie is die man van vrede? Hy. Wie is die man van barmhartigheid? Hy. En nou soek ek om dit te kry. En die enigste ding om dit te kry is om jouself te doen om met die prins van vrede contact. Daar is nie ander manier nie. Daar is nie ander manier nie. Ons kan, ek wil sê, bid tot ons blou is. Ons kan skreeu ten hemel. Daar is net een manier en dit is om myself te doen in sy teenwoordigheid te gaan. Ja, nie daar nie. Ja, nie daar nie. Om myself te doen om in sy teenwoordigheid in te gaan. En soos wat ek in die begin gesê, waar allemaal in gereedheid staan, in die, kom ons noem dit in die geestesrealiteit, om jou te bemagtig en te help en by te staan om hierdie lewende werklike God uit te lewe. En nou kan ek sê, Here, ek het dit ervaar. Hoekom is dit nie in my lewe? Maar as ek nie ervaar het, nie, het ek geen voet om te staan. Hoor jy wat ek sê? As ek het nie ervaar het, nie, het ek geen voet om te staan. Ek
kan net die barmhartigheid van God uitlewe, sy genade uitlewe, sy vrede uitlewe, as dit in my werklikheid is. Anderste jaag ek na wind. Kom ons kyk gou weer terug na Johannes. In Johannes 14 vers 7 en 9. En daarmee wil ek sommer afsluit. Johannes 14 vers 7 en vers 9. Nou wat is dit? Niemand het ooit die Vader gesien nie. Waarom? Hy het gesê, niemand het ooit die Vader gesien nie. Sê, as julle my geken het, Johannes 14 vers 7, as julle my geken het, sou julle my Vader ook geken het. En, van nou af ken julle hom, en het julle hom gesien. Filippus sê vir hom, Here, Jesus wou, toon ons die Vader. Hoe kan jy nou so sê? Here, toon ons die Vader en dit is vir ons genoeg. Jesus sê vir hom, ek is so lank al by julle. En het jy my nie geken nie, Filippus? Hy wat my gesien het, het die Vader gesien. En hoe sê jy, toon ons die Vader? Ja. Nou, ek en jy gaan so ver dat ons sê, Here, waar is jy? Kom ons lees aan. Glo my dat ek in die Vader is en die Vader in my is, of anders glo my terwille van die werke self. Voorwaar ek sê vir julle, wie in my glo, die werke wat ek doen sal hy ook doen, en hy sal groter werke doen as dit, omdat ek na my Vader gaan. En nou wil ons Jesus gaan hemel toe, na die Vader toe. Maar hy gaan om die plek voor te bring dat hy en die Vader na ons toe kan kom. Want ons is die plek wat hy voorbereid. Nou soek ons God waar hy eintlik nie is nie, alhoewel God alomteenwoordig is. Hy is alomteenwoordig. Ja, maar nou soek ons hom waar hy aktief nie is nie. Aktief is hy binnen in ons, maar soek hom nie aan. Ons soek hom nie aan. So wat maak ons? Ons laat die omstandighede, my hele ervaring, ons laat dit toe, dat het my hele ervaring met God misloop. Ons laat dit toe. Ek loop my hele ervaring met God mis, omdat ek toelaat dat my omstandighede, of my denke, wat nie vernuwe is nie, my beïnvloed om God nie te beheer. En wat sê Paulus? Jy moet vernuwe word in die gees van jy gemoed. Dink jy, hy het dit sommer maar net gesê? Nee, hy het geweet wat hy ervaar het, hy het geweet wat Jesus ervaar het, en hy het geweet wat is vir hom voordelig. Dis kom hy dit sê. Wat ek nog verder is. Het ek vers 10 uitgeloof? Gloe jy nie dat ek in die Vader is? Ja, gloe jy nie dat ek in die Vader is? Nou wil jy vanmorgen vir jou sê, gloe jy nie dat die Vader in jou is? Is die selfde ding. Gloe jy nie dat ek in die Vader is nie, en die Vader in my is nie? Gloe jy nie dat die Vader in jou is, en jy in die Vader is nie? Want as jy dit gloe, die woorde wat ek spreek, spreek ek net myself. Maar die Vader wat in my is, hy doen die werke. So wat wil ek vanmorgen vir jou sê? Ek en die beheer van my ervaring met die contact met God, nie God. Ek het die beheer. Ek kan beheer, wanneer ek in my, in die dimensie kan inbeweeg, ek forceer myself, ek sê forceer myself, in die dimensie in waar ek in die ervaring met God beleef, en daar die ervaring kan ek dan sê, het jy nie gesien? Kon jy dit nie hoor? Kon jy dit nie aanraak nie? Hoe vraag jy dat vir my baas God? En ons soek en ons jaag na wind. Nee, dat is nie in die wind, jy was ook in die storm. Terwyl hy
een levende werkelijkheid is binnen ons, waarvoor hy die prijs betaalt, waarvoor hy Christus gestuur het, om genade te bewijzen, barmhartigheid ten toon te stel, en om vrede te verkondigen. Dat ek het vrede gemaakt met jou, en ek gaan binnen jou om my. En ons soek om. Amen, ek hoop jy het dit interessant gevind, mag die Heer ons sê.